Baie baie welkom by Leer Ken God. My naam is Abigail en in hierdie video gaan ons Eksodus 26 doen. Kom ons vra gou vir die Here om vir ons die woord oop te maak. God ons Hemelse Vader, vergewe asseblief ons sondes en reinig ons asseblief met die bloed van Jesus Christus. Maak asseblief ons die woord oop sodat ons kan sien wat ons moet sien, hoor wat ons moet hoor en leer wat ons moet leer. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Die tabernakel en die tent. En die tabernakel moet jy van 10 tentdoeke maak van fyn dubbeldraad linne en pers en purperrooi en bloedrooi stowwe. Met gerips as kunstige werk moet jy dit maak. Die lengte van elke tentdoek moet 28 el wees en die breedte van elke tentdoek 4 el. Al die tentdoeke moet een maat hê. 5 van die tentdoeke moet aan mekaar gewerk wees, die een aan die ander, en weer 5 tentdoeke aan mekaar, die een na die ander. En jy moet lissies van persstof maak in die soom van die buitenste tentdoek van die een stel. En so moet jy dit maak aan die soom van die laaste tentdoek van die tweede stel. 50 lissies moet jy aan die een tentdoek maak en 50 lissies moet jy maak aan die rand van die tentdoek wat aan die tweede stel behoort. Die lissies moet die een teenoor die ander wees. Jy moet ook 50 goue hakies maak en die tentdoeke saamvoeg met die hakies die een na die ander, sodat die tabernakel een geheel is. Ook moet jy die doeke van bokhaar maak as 'n tentseil oor die tabernakel. 11 tentdoeke moet jy dit maak. Die lengte van elke tentdoek moet 30 el wees en die breedte van die elke tentdoek 4 el. Die 11 tentdoeke moet een maat hê. En jy moet 5 van die tentdoeke besonders aan mekaar werk en 6 van die tentdoeke besonders. En die 6de tentdoek moet jy dubbel vou aan die voorkant van die tent. En jy moet 50 lissies maak aan die soom van die laaste tentdoek van die een stel en 50 lissies aan die soom van die laaste tentdoek van die tweede stel. Jy moet ook 50 koperhakies maak en die hakies in die lissies steek. En jy moet die tent saamvoeg sodat dit een geheel is. En wat betref die oorhangende gedeelte aan die tentdoeke, die helfte van die tentdoek wat oorskiet, moet oorhang aan die agterkant van die tabernakel. En die el wat aan weerskante oorskiet in die lengte van die tentdoeke, moet oorhang aan die sykante van die tabernakel aan weerskante om dit te oordek. Jy moet ook vir die tent 'n dekkleed van rooi geverfde ramsvelle maak en 'n dekkleed van robbevelle daarbo-oor. Jy moet ook vir die tabernakel die regsopstaande style van akasiahout maak. Die lengte van die styl moet 10 el wees en 1,5 el die breedte van elke styl. Elke styl moet 2 tappe hê wat met mekaar verbind is. So moet jy dit maak vir al die style van die tabernakel. En die style vir die tabernakel, moet jy maak 20 style aan die suidekant na die suide toe. Jy moet ook 40 silwer voetstukke onder die 20 style maak. 2 voetstukke onder die een stel vir sy 2 tappe en 2 voetstukke onder die ander stel vir sy 2 tappe. En vir die ander kant, vir die ander sykant van die tabernakel aan die noorde kant 20 style. Met hulle 40 silwer voetstukke, 2 voetstukke onder die een styl en 2 voetstukke onder die ander styl. En vir die agterkant van die tabernakel teen die weste moet jy 6 style maak. En vir die agterkant van die tabernakel teen die weste moet jy 6 style maak. Ook moet jy 2 style maak vir die hoeke van die tabernakel aan die agterkant. En hulle moet van onder dubbel wees en so moet hulle bo dubbel wees tot by die eerste ring. So moet dit met al twee wees. Hulle moet die 2 hoeke vorm. So moet daar dan 8 style wees met hulle silwer voetstukke, 16 voetstukke, 2 voetstukke onder die een styl en 2 voetstukke onder die ander styl. Jy moet ook dwarshoute van akasiahout maak, 5 vir die style van die een sykant van die tabernakel en 5 dwarshoute vir die style van die ander kant van die vir die ander sykant van die tabernakel. Ook vyf dwarshoute vir die style van die agterkant van die tabernakel teen die weste. En die middelste dwarshout moet in die middel van die style oor dwars loop, van die een end na die ander. En jy moet die style met goud oortrek en hulle ringe as plekke vir die dwarshoute moet jy van goud maak. Die dwarshoute moet jy ook met goud oortrek. So moet jy dan die tabernakel oprig volgens die plan wat jou op die berg getoon is. Die voorhangsel en die deur. Verder moet jy die voorhangsel maak van pers en purperrooi en bloedrooi stowwe en 5 dubbeldraad linne. As kunstige werk moet jy dit maak met gerips, en jy moet dit ophang in 4 pilare van akasiahout wat met goud oortrek is en ook kramme van goud het en op 4 silwer voetstukke staan. En jy moet die voorhangsel onder die hakkies ophang en bring die ark van die getuienis daar binnekant die voorhangsel. En die voorhangsel moet vir julle 'n skeiding maak tussen die heilige en die allerheiligste. En sit die tafel buitekant die voorhangsel en die kandelaar teenoor die tafel aan die suidekant van die tabernakel, maar die tafel moet jy aan die noordekant sit. Jy moet ook vir die ingang van die tent 'n bedekking maak van pers en purperrooi en bloedrooi stowwe en fyn dubbeldraad linne, veelkleurige werk. En maak vir die bedekking 5 pilare van akasiahout en trek hulle oor met goud. Hulle kramme moet ook van goud wees, en jy moet daarvoor 5 kopervoetstukke giet. Dis die einde van Eksodus 26. Dis basically net instruksies vir Moses hoe om die ding te doen. Okay, tot volgende keer.